Kom eet saam met ons by Gordon Ramsay hierso in Edinburgh. Dit was ons 9 jaar huweliksherdenking vroeër hierdie week en Sakkie het vergeet, maar we do not sweat the small stuff en hy het behoorlik daarvoor opgemaak met blomme, chocolates en 'n uiteet. Hierdie was my outfit vir die day. Ongelukkig is ons nog in die winter, so ons moet warm aantrek as ons uitgaan. So oom Gordon het twee restaurante hierso in Edinburgh. Albei is in die middestad, so ons het sommer op die bus gespring na sy street burger restaurant toe. Ons was al voorheen by albei sy restaurante, maar ons verkies die street burger. Die kos hier is meer ons vibe. En daar is daar 'n Afrikaanse woordjie op die menu. Sakkie het vir hom 'n Mamovie se pepperoni bier bestel. Ek het maar gebly op die watertjie. Dan vir ietsie om te eet het ek vir my gekry die Idiot Burger. Ek sit vir julle die description hier op die skerm en Sakkie het gegaan met die Stout Burger. Toe kry ons ook 'n vuil vraaitjie om te share en julle, toe maak ons 'n Mamovie se fout en bestel sy hotter as hell wings. Ek het een wing geëet en daai een wing het vir my tjoep stil gebrand. Maar my Idiot Burger was so lekker geweest en Sakkie het gesê sy Stout Burger was net so lekker. Ongelukkig was ons oge te groot vir ons mage en hierdie was al die kos wat oorgebly het, maar ons mors niks. Ons vat dit huis toe in 'n brakpakkie. Sakkie kan maar later daai hotter as hell wings tackle met 10 liter melk. Daai was ons ete by oom Gordon. Okay, bye.